Ek weet, ek kan vir julle hoe probeer opgewonde maak en vir julle vertel wat ek beleef en die verskil wat ek in my lewe ervaar as gevolg van die tegnieke, né? Maar as jy dit nie gaan toepas nie, sal jy dit nie beleef nie. Dan kan jy nie sê dit werk nie. Jy moet gedissiplineerd tyd spandeer daarmee en aanhou en aanhou en jou eie tegniek begin vorm totdat dit vir jou deurbreek. Onthou net gou, dit is dieselfde as om 'n voorbeeld te gee. Ek kan hoe vir jou verduidelik oor 'n swembad en hoe jy moet swem en wat jy moet doen. En jy kan tot 'n lesing vir ander gaan gee oor 'n swembad en water en hoe jy moet swem. Maar as jy nog nie self in die water geklim het en geswem het nie, kan jy dit nie ervaar nie. Alles gaan oor, jy kan al die kennis in die wêreld hê, maar jy moet dit begin toepas. So ek hoop julle het nou al begin oefen die asemhaling, hoe om deur die klere te gaan, hoe om in jou happy place te wees en daar te sit en die afgehandelde prentjie te sien en te voel asof dit reeds so is.